So 2 weke terug het ek die geleentheid gehad om in die woordbediening van die betrokke oggend, ook die diens wat ons uitgesaai het op daai stadium, die laaste een wat ons nog op die YouTube kanaal gelaai het, skakel gelaai het, het ek oor die baie aktuele saak rondom vredemaker wees in hierdie tyd gepraat. Dit was so nog met die onlangse gebeure daar in Senekal en ons oor land heen, en nou ook die afgelope week weer waar ons van tragiese moorde verneem het. So aktueel dat ons as Jesus volgelinge moet praat oor hierdie dinge in die tyd waarin ons leef. En so, ek wil sê dankie vir die van julle wat gereageer het en vir my op 'n bepaalde manier ook terugvoer gegee het en dat ons lekker kon gesels. Maar in hierdie gesprek het een van ons lidmate vir my gevra, moet ons nie ook weer 'n keer praat oor juist wat Jesus sê in terme van ons liefde vir ons vyand? En dis my tema vanoggend. Wat ek weer eens biddend maar by die Here gaan luister het, wat moet ons sê vir mekaar as Jesus volgelinge, as ons oor hierdie goed praat? Liefde vir mense wat ek nie altyd wil lief hê nie. Hoe doen ek dit? Waar kry ek die krag om dit te doen? En dis waar by ons vanoggend uitkom. En dis my tema. Wat sê Jesus vir sy volgelinge oor liefde vir ons vyand? Vriende, kom ons word stil. Oor al die eeuwe heen was in alle samenkomste van gelowiges dit praktyk dat as ons begin, dan luister ons na wat die Here deur sy wet vir ons sê. Kom ons kom in eerbetoon voor hom en luister na sy wet vanoggend. En kom ons doen dit op die manier wat ons al by 'n paar geleenthede dit ook in hierdie eredienste gedoen het.
as ons nou in eer betoon voor die Here gekom het en weer geluister het, saam met gelowiges oor die eeuwe heen, in eerbied voor hom verskyn het en dit ons maar net tot stilte dwing. Geliefdes, is dit my gebed dat jy ook in hierdie stil wees in hierdie oomblik sal beleef, dat God se gees, ja, dat God in die naam van Jesus en deur sy gees vir jou kom influister. My kind, jy wat voor my neergebuig het in hierdie oggend, genade en vrede vir jou. Genade en vrede vir jou. Juis in 'n tyd waar dit soms blyk dat die spreekwoordelike vyand die oorhand begin kry. Genade en vrede vir jou. Amen. Geliefdes, kom ons sing 'n baie mooi lied in ons erediens vanoggend. Dis ons lofoffer vir die Here, die bekende lied 334 en daar is 4 kort verse. Kom ons besing die God wat in liefde vir ons met genade en vrede kom seën het vanoggend. Vriende, as ek nou vanmôre die tyd sou kon gehad het, sou ek graag wou hê ons moet vir 'n oomblik met mekaar saamgesels oor hoe lyk vandag se vyand? Wie is hy? Wie is sy? Of miskien moet ek die vraag vir jou net vir 'n oomblik gee om te sê, wie in jou gemoed sou jy typeer onder die hoofie, my vyand? Kan ek maar sê, ek lees die story, eintlik wat regtig gebeur het van 'n vrou wat geweldig lief is vir haar troeteldiertjies en uiteindelik 2 van haar troetel
hoenderkies wat op een bepaalde nacht deurkruip na haar buurman se fyntuin en eie aan 'n hoender begin skrop, noodwendig dat die fyntuin later toe nou 'n minder fyntuin is. Die buurman het sy muur gegaan en die hoender se nek omgedraai en die karkas is teruggegooi oor die draad. Sou dit jou vyand wees? Terloops wat sy gedoen het, sy het toe die hoendertjies mooi skoongemaak en verwerk en twee pastye gemaak. En een vir die buurman oorgestuur en gesê ek is jammer. Dit is regtig wat sy gedoen het. Of is dit verwysend na laasnag en eergiste nacht toe hulle ons Wendy-huise hier kom plunder uit waar ons voorraad vir kosie baie geberre word. Hierdie onsigbare plunderaar sou dit ons vyand wees? Sou dit mense met rooi breie wees, barette, wat vinger rond swaaiend na my en jou verwys as wit mense? Is dit ons vyand? Ag, ek dink ons sou lank kon praat as ons vanmôre die geleentheid sou kon hê om binne ons konteks te praat oor wie is my vyand? Teenoor wie Jesus my oproep om of haar lief te hê. Vriende, ek gaan noodwendig lees uit die Matteus Evangelie, dit is Jesus se bergpreek, en nou wil ek sommer sê, vriende, toe ek nou die versoek ontvang het, toe kon ek vir hom sê, maar ek het reeds by geleentheid hier oor gepreek, ek het hier 2011, dink ek, het ek 'n Pinksterreeks oor hierdie onderwerpe wat Jesus aanspreek in sy bergreeks, of bergpreekreeks, het ek ook daaroor gepraat, so ek vermoed bety van u sal sê, maar dis nou die soveelste keer wat ek dit hoor. Vergewe my dan maar asseblief, dat ek weer die onderwerp aanhaal. Maar ek neem die skrifdeel juis uit Matteus, en ons gaan nou daarby kom as ons dit lees, maar ek dink as ons nou vanmôre weer Matteus lees, is het toch belangrijk dat ek net gauw vir jou terugneem in die wereld waar hierdie Matteus Evangelie sy beslag gekry het, letterlik op skrif gestel is en gestuur is na mense wat die eerste lesers was. So verdra my oomblik as ek jou net vir 'n wyle terugneem in hierdie stukkie geskiedenis, want sien, hierdie Matteus Evangelie is geskryf noodwendig deur Matteus, hy was in sy beroepslewe 'n tollenaar, wat Jesus kom roep het en sê, kom volg my, en een van die ouens was wat alles gelos het, ten spuite van sy verdagte verlede, en Jesus begin volg het. En dit kom tot stand of beslag op skrif gestel, so tussen die jaar 80 en 90 na Jesus se geboorte. Dit wil sê, so plus minus 40 jaar na Jesus gesterf het, skryf Matteus hierdie evangelie. En volgens die inligting wat tot ons beskikking is, vriende, stuur hy hierdie brief na mense wat op daardie stadium in Antiochië gebly het. Nou, belangrik om dit te verstaan, julle sal onthou, na die dood van Stefanus, het daar 'n geweldige vervolging uitgebreek en het die Jesusvolgelinge letterlik gevlug en baie van hulle het in Antiochië gaan bly. Dit is waar Sirië vandag is. In Antiochië, julle sal onthou ook, daar is die Jesusvolgelinge mos die eerste keer Christene genoem, nee. 'N tipe bynaam wat vir hulle gegee is, omdat hulle so half ook in hulle klein omheinde area in Antiochië amper gaan laar trek het. Vriende, Antiochië
Misschien moet ons toch net voor een oomblik gauw vir mekaar sê, was nou nie een moderne stad soos ons dit sou beskryf as een stad nie. Die Bijbel sê dit is een stad, maar jylle moet die prentjie vir jylle voor oor roep. Omstandighede hier was uiters haglik. Haglik, hulle sê, dit was een van die meest kosmopolitaanse stede van daai tyd, omdat mense van alle volkere groepe juist hier saamgekom het. Maar die omstandighede sê vir ons dat daar was baie nou straaikies, eindelijk maar steegies wat tussen die gebouwkies was. En dan vertel die geskiedenis vir ons dat omdat omstandighede nie gunstig was nie, het dit letterlik gebeur dat oop rioolslote tussen die huise rond deurgeloop het. Juist as gevolg van die instroming van mense, het hulle in klein gehuggies gewoon en die omstandighede van so aard dat die gebouwkies op mekaar was en die rioolslote letterlik tussen die huise deurgeloop het. Lyke het dikwels op straat net bly lê, waar mense dit weggegooi het. En dan was het ook nie snaaks dat hulle vertel, dat daar elke jaar, een of ander siekte uitgebreek het, wat mense by die duisende gedood het. Digbevolkte stad. Nou vriende, as ons in ons informele gemeenskappe ingaan, en baie keer in ons plakkersgemeenskappe, sal jy 'n prentjie hiervan kry. Dis soos dit in Antiochië gelyk het. Maar omdat die mense letterlik soontoe gevlug het en daar gebly het onder die ryk van die Romeinse regering, het dit so gebeur dat die Jode het in hulle areaatjie gewoon, omhein, in sommige geval mure opgerig, die Arabiere in hulle area, die Feniciërs in hulle area, Afrikane in hulle area, Grieke in hulle area en die Christene, wat soontoe gevlug het, het ook in hulle gebied afgesper, elkeen die een van die ander. Wat noodwendig tot gevolg gebring het, dat daar dikwels gevegte tussen hierdie groepe uitgebreek het. Etniese geweld was 'n daaglikse verskynsel. En as die Romeine ingekom het om op 'n manier orde te probeer handhaaf, het hulle hierdie inwoners van Antiochië soms voor die voet doodgemaak. Ek dink jy begin 'n prentjie kry van hoe dit daar moes gelyk het. Die omstandighede waarin ook Christene moes woon. En dan is dit in hierdie omstandighede dat Matteus sy evangelie skryf, hierdie brief skryf, en dit vir die Christene in Antiochië aangee en sê, maar dit is soos Jesus sou verwag het, in sy eie woorde geskrywe, jylle as volgelinge in hierdie ellendige omstandighede, jylle self moet handhaaf. Dis soos Jesus dit van jylle sou verwag. En dan sê hy onder andere in hierdie skrifgedeelte, wat ons nou gaan saamlees, ja, jylle het gehoor dat die wêreld sê, jylle moet haat die ouens wat vir jylle probleme gee. Maar, onthou nou wat het Jesus gesê, jylle moet lief wees vir hulle wat nie van jylle hou nie. En dan sê hulle ook, was daar die bekende sê ding in Antiochië, dat net as jy rateltaai is in ons spreekwoord, as jy taai is, sal jy die misdaad en die geweld hier kan oorleef. Amper soos ons dikwels sê, nee, Afrika is nie vir sissies nie. Ek lees toevallig die week, 'n afkorting, T-I-A, omdat ek het nie ken nie, gaan slaan ek het na, dit staan vir, This is Africa. Jy moet taai wees om te oorleef. Dus, as Jesus begin hier in ons skrifgedeelte vanoggend, vriende, jy het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief en jou vyand moet jy haat, dan verwys Jesus na 'n sê ding wat in die volksmond geheers het, 'n kulturele sê ding, jy moet jou naaste lief hê en jou vyand haat,
Dis die culturele setting. Natuurlijk het hulle dit gaan aanhaal uit Leviticus 19 vers 18 waar staan, jy mag nie wraak neem of 'n grief koester teen jou volksgenoot nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Hulle het hierdie setting gaan vat en hom so 'n bietjie geplooi en dan die Fariseërs het nog gegaan en gesê, maar wacht, kom ons pas het so 'n bietjie aan. Jy moet jou naaste lief hê, jou vijand haat. Dis mos min of meer wat die Bybel sê, maar sien hulle het uitgelaat. Jy moet lief hê soos jy jouself lief het. En dan kom stel Jesus dit in perspektief. Die mense sê, haat die wat jou te na kom. Jy mag het maar doen. En Antiochiese omstandighede het dit vir hulle makkelijk gemaak om mense te haat. Daar waar hulle elke dag blootgestel was aan moord en verkrachtings en diefstal en inbraak en beledigings, beskuldigings, korrupsie, onderdrukking, uitbuiting, erge racistische beledigings. Achterbakse mense, achteraf, wat mekaar beskinder en beledig het. Het was makkelijk om het te doen. Maar Jesus sê, kom ons stel het in perspektief. Wat wil ek van my volgeling hê? En vriende, in hierdie agtergrond, miskien moet ons net gou vir mekaar herinner, wat beteken die woordjie vijandskap? Dis eintlik sinoniem met haat. Nogal belangrik dat ons die perspektief kry. En dit beteken vijandskap, verfoei, sê die woordeboek, verafski, 'n wilsbesluit wat ek geneem het om met dade te vervolg en te vergeld, 'n wrokdra, verbittering, 'n veroordelende gees, dis vijandskap. En vind dit presies wat in Antiochië aan die orde van die dag was. Presies. Armes het die rykes ook gehaat en rykes die armes. Dis wat daar gebeur het. En dan kom dop Jesus hierdie redenasie om. En hy sê, binnen hierdie baie moeilike, uitdagende omlewingsomstandighede, wil ek van my volgelinge, kan ek maar sê ook in Hartenbos in Suid-Afrika, 'n radikale leefstyl sien, wat anders is. Wat anders is. En hy verwoord het, maar ek sê vir julle, julle moet julle vijande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Ja, dis radikaal. Anders as wat die kultuur en die omstandighede mense laat doen het. Moet Jesus volgelinge dit anders doen. Kom ons bid saam. Here, as ons nou hierdie agtergrond gehoor het van dit wat in Antiochië gebeur het en wat aan die orde van die dag was en waar Christen gelowiges ook elke dag moes leef en werk en oorleef, moes kinders groot maak en ja, Here, om elke dag u volgeling te wees was beslis waarskynlik nie maklik. En Here, dis dan amper presies wat ons vandag hier beleef. Dis so asof ons hierdie twee situasies van toentertyd en vandag amper soos 'n kopie op mekaar kan plaas, asof dit 'n werklike gebeure is wat hier in ons konteks beskrywe word. Here, u het met ons gepraat enkele dae terug oor vredemaker wees. En nou moet ons as u volgelinge weer luister wat u woord sê ook oor hierdie belangrike saak, oor liefde vir mense wat ek nie altyd wil lief hê nie. Wie hulle ook al mag wees, in watter situasie, in watter konteks ook al. Here, my gebed is dat u my persoon sal wegneem, dat het nie ek is wat praat nie, maar dat het die gees is wat uiteindelik die kinders sal aanspoor
om meer te doen in hierdie land as wat al die ander mense doen. Lei ons om te luister, Here, om te hoor en uiteindelik getrou te wees. Amen. Vriende, ons skriflesing is inderdaad Matteus hoofstuk 5 en dan sal jy oplet, dis by vers 43, so die laaste gedeelte van waar Jesus oor die morele aspekte, letterlik oor die eie tydse situasies van sy dag mense begelei, sy volgelinge begelei. Kom ons lees hier by vers 43, jy het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Dit was die kulturele, nee. Die alledaagse sêding. Maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en julle moet bid vir die wat julle vervolg, sodat julle kinders kan wees van julle Vader in die hemel. Hy laat immer sy son opkom oor slegtes en goeies en hy laat reën oor die wat reg doen en oor die wat verkeerd doen. As julle net die liefhet wat julle liefhet, watter loon kan julle dan nog verwag? Maak die tollenaars nie ook maar net so nie. En as julle net julle broers, kan ek maar sê, susters groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie ook maar net so nie. Wees julle dan volmaak, soos julle hemelse Vader volmaak is. Net tot sover. Vriende, ek wil begin waar ek gaan eindig in my gedagtes vanoggend. Waar ek begin en uiteindelik gaan eindig, is die groot vraag, wat is die beginsel hier wat gehandhaaf moet word? Die beginsel gaan daarom om uiteindelik te kan lief hê soos God lief het. Dit is wat in die onderste lyn geskrywe staan. Ek dink van die hele berg reeks spreek van die Here Jesus. Dis in die onderste lyn om lief te kan hê soos God lief het. Nou, liewe vriende, as ons vir mekaar oor die woordjie liefde net weer kan in ons gedagtes verfris, die Bybel het 'n baie groter omskrywing van liefde. Dit wat ons maar in 'n enkele Afrikaanse woord hoor, oor die liefde wat in 1 Korinte 13 besing word en daar so baie musiek oor gekomponeer en oor gesing word. Liefde in die Bybelse konteks het verskillende begrippe. Die filio liefde. Dis die fisiese liefde, dis wanneer ek my kleinkinders neem en in my oorweldigende liefde vir hulle en ek hulle so op hulle voorkoppie soen. Dat die kroontjie al eintlik plat lê. Dan doen ek dit om ek het vir hulle fisies lief is. Dis die filie. Dis die liefde wat ek fisies betoon vir iemand, vir wie ek regtig omgee. Die Philadelphia liefde waarvan die Bybel praat, is wanneer ons in 'n vriendekring by mekaar is en ons oor gedeelde goed lekker saam lag en gesels en net met mekaar deel. Ons is in 'n vriendskapsverband en ons gaan met 'n glimlag uit mekaar uit. Dis Philadelphia. Die Eros is die erotiek, ek hoef niks daaroor te sê nie. Dis wat die Bybel in besondere terme ook oor praat, die erotiese. Ja, die Bybel bly nie stil daaroor nie. Maar dan is daar ook die storgei liefde. Dit is wanneer ons in 'n gedeelde liefde, hand op die hart, ons volkslied sing. Ons is lief vir mekaar, ons is lief vir die land en ek is lief vir my sport. Ek is lief vir my dorp, my omgewing en ek dra passievol sy belange op die hart. Maar jy sal agterkom dat hierdie liefdes wat die Bybel beskryf het, almal 'n emosionele ondertoon. Maar as Jesus uitreik na mense wat ek nie altyd wil lief hê nie, vriende, dan kom hy met 'n agape liefde. Hy vra nie ek moet my vyand op die voorkop soen nie. Hy vra nie dat ek moet saam met hom noodwendig altyd om 'n tafel sit en ietsie gesellig geniet nie. Hy kom met 'n agape opdrag en dit impliseer my gedagtes, 'n wilsbesluit om te sê,
ek wil meer doen vir hom, ek wil vir hom omgee, ek begeer dat het uiteindelik ook met hom in so mate sal beter gaan, dat hy nie nodig het om die onreg en die verkeerde te doen, wat hy tans doen nie. Die omgee liefde, die deernisvolle liefde, vriende, is gebaseer, gewortel, gegrond in die onherroepelike liefde wat God in Jesus Christus vir ons kom demonstreer het. En hy sê, dis hier die liefde van God, wat moet oorspoel na mense, wat ek nie altyd wil lief nie. Of hy nou my hoenderkie se nek omgedraai het, en of hy my stoor aan die brand gesteek het met al my voer in. Die liefde vir hom of vir haar, daar die onvolmaakte persoon, dis waarin ons op pad is, waar ek wil eindig vanoggend. Nou sal jy vanoggend natuurlik vir my wil vra, waar kry ek dit? Hoe kry ek dit? Hoe kry ek hierdie vermoë om uiteindelik hierdie liefde te kan demonstreer? Vriende, gaan lees saam met my, Romeine 5 vers 5. Ek gaan nie vra dat dit sommer net op die skerm verskyn en dan volg julle saam met my. Waar kry ek hierdie liefde? Romeine 5 vers 5. Want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd vir goddeloses gesterwe. Ja, mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir 'n regverdige nie. Ja, toch. Vir 'n goeie mens sal iemand miskien nog die moed hê om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons, juis hier in dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Vriende, waar kry ek hierdie liefde om goddelike liefde te demonstreer? Nee, beslis nie in jou eie vermoë nie. Ek weet nie van julle nie, maar ek kry dit nie reg nie. Ek kan nie my eie krag lief hê soos God lief het nie. Maar ek kan dit toch uiteindelik demonstreer as die liefde van God. Dit wat hy deur Jesus en in sy gees aan my lewe kom, instort het, as daar die liefde uiteindelik hier neerslag vind en begin groei en ontwikkel, sal ek uiteindelik in staat wees om te kan lief hê soos God lief het. Dis waarin ons op pad is. So die vraag, waar kry ek dit? Ek kry dit by God. Hy het dit reeds in ons harte kom uitstort as Jesus volgelinge. Dit is reeds daar. Miskien leer dit net 'n bietjie dormant. Dalk moet dit net weer gestimuleer word. Moet daar groei kom. Kom ons gaan gou terug na ons skrifgedeelte. Die teks wat ek vir effens by begin lees het, hoofstuk 5 vers 43, Julle het gehoor dat daar gesê is, jou naaste moet jy lief hê en jou vyand moet jy haat. Ja, ek het reeds daarna verwys, vriende. Hierdie is 'n tradisionele, amper kulturele persepsie wat in mense se gemoed geleef het. Dit verwys na Levitikus 19 vers 18. Jy het die reg om jou naaste lief te hê en jou vyand te haat, het die Ou Testament gesê. En vriende, is dit nie wat ons ook maar so maklik en so graag doen nie? Dis mos lekker, dis mos maklik om saam met hulle te wees en te assosieer met hulle wat soos ek en jy is, dieselfde waardes het, dieselfde perspektief het. Dis maklik. Dis eie aan ons tyd. Maklik om mense wat soos jy is lief te hê. Kan ek julle gou, ach, miskien is dit ten koste van myself, maar dalk moet ek toch ook 'n slag bieg om te sê, weet jy, toe ek jonk was en so voortvarend was, het ek baie keer ook maar dinge gedoen en gesê wat ek dalk liever nie moes gesê het. So by so gebeurde dat ek jare terug in die gemeenskap waar ek een beroep was en moes gaan vestig en werk, is my opdrag om vir al die jong mense in te nooi en te laat nader kom aan die kerk. Ek is nog vol energie.
En so weet ek dat daar in die gemeenskap is een plek waar die jong mense graag heen gaan en gaan pool speel, snoeker speel. Maar het is altijd ook maar een bykie luidruchtig en daar gebeur ook maar dinge wat nou nie altijd daar moet gebeur nie. En daar hang maar so een bykie wolk oor die plek. Die ouwens wat daar naartoe gaan het betekent maar so een bykie van een verdachte omstandighede en herkomst. Maar so, by so begewe ek my daarin. En gaan groet baie vriendelik om te sê, manne, ek kom vandag een bykie saam pool speel. Nou ja, vriende, julle het ons al achtergekom as die dominee betekent in een geselskap instap, nee. Hoeveel dominees is julle nou weer hier in die gemeente? En dominee, hoe lang voor jy nog aftree? Lang nog voor jy aftree? Ek maak sommer grap. Maar dit gebeur so dat uiteindelik ek vir hierdie ouwens wil sê, luister julle, ek is hier, ek is niet, ek is vol energie, ouwens, ek nooi julle, ons kerk, julle is baie welkom, kom kyk een bykie wat doen ons, kom vat ons hande en ons wil graag saam met julle iets doen. Hier is recht, dominee, ons gaan een plan maak, en. Onthou die kerk is vir julle daar, manne, meisjes. Maar as ek daar uitstap, oor kan die straat, is daar een bekende bezigheid waarvan ons gevestigde lidmate noodwendig oor jare hulle bezigheid het. Een juwelierswinkel. Ouens met wie ek geoordeel het, het nogal goed gaan. Daar ingestap is daar so'n bietjie van een ongemakkelijkheid toe ek gaan groet. Totdat die betrokke dame sê, dominee, ek sien jy was die oorkant. En dan man sê, ja, ek het gesien. En dan uiteindelik so in die gesprek, die opmerking om te sê, dominee, ons wil net vir jou sê, as jy hier is, en jy gaan soontoe met die gedachte dat jy wil populair wees en gewild wees onder almal, dan wil ons net vir jou sê, ons soek nie daai ouwens in ons kerk nie. Nou dis waar die voortvarendheid waarschijnlijk die oorhand gekry het, want sien, in dit wat ons gesels het met mekaar, het ek uiteindelik ook gesê, weet jy, ek is nie hier, weet julle, ek is nie hier om gewild of populair te wees, ek is hier om Jesus Christus te verkondig, en wat ek laatst die Bybel gelees het, was hy ook nie al te gewild en populair nie. Hulle het hom uiteindelik doodgemaak. Wat daar op gevolg het, miskien moet ek het liever nie sê nie. Maar hy het gesterf saam met mense, soos julle. Het is makkelijk om mense lief te hê, wat soos jy is. En te haat wat nie soos ek is nie. En dan, vriende, volg hierdie aangrypende tekst in vers 47. As julle net julle broers, kan ek byvoeg, sisters groet, wat doen julle meer as ander? Maak die heidene nie, maar ook net so nie. En sien, is hier waar Jesus, waar Matteus sê, dis Jesus' woorde. Wat is die meer, wat julle as volgelinge gaan doen? Wat is die meer, wat ek van julle kan verwag? Want die heidene, die ongelowiges doen, maar precies dieselfde wat die ander ouens doen, hulle haat die wat nie van hulle hou nie, hulle is lief vir die wat soos hulle is. Wat meer gaan julle doen? Ek vind dit vra om iets te demonstreer van, om stroom op te swem, teen die tydsgees. Ek sê altyd, 'n dooie hond kan ook swem. Hy swem altyd stroom af, want hy dryf net. Om stroom op te beur, gaan dalk beteken dat jy so bietjie ongewild sal wees. Want jy wil die stroom blokkeer.
Vriende, daarmee sê Jesus nie, en ek wil hê jy moet dit duidelik hoor. Jesus sê nie, ons moet onreg goedkeur wat mense doen nie. Die feit dat hulle ons Wendy's geplunder het oor die naweek, ons kan nooit die onreg goedkeur of goed praat nie. Nooit nie. Liefde is nie die goedkeuring van kwaad nie. Jesus sê nie, ons moet dit maar verdra wanneer mense verkeerd optree nie. Nee. Wat hy vra, dit kry ons in vers 44. Lees gou saam met my. Nee, as hy sê, moenie die onreg, dit beteken nie jy moet onreg goedkeer of die kwaad aanvaar of verdra of wat ook al nie. Wat moet jy dan doen? Vers 44, maar ek sê vir julle, julle moet julle vyande lief hê en bid vir die wat julle vervolg. Vind die volgende vers, vers 45, sê dit eintlik so mooi. En jy moet dit hoor. Jesus sê sy liefde is nie diskriminerend teenoor mense. Hy gebruik hierdie mooie metafoor van, hy laat het reën letterlik aan die kant van die pad en aan die kant van die pad. Of het julle al gaan staan op 'n plek waar julle gesien het, dat as jy in die middel van die pad staan, hier reën dit oor al die goeie mense, en daar reën dit, of reën dit glad nie oor die slegte mense. Julle al so iets gesien? Nee, dit reën gewoonlik aan weeskante van die pad. Goeies en slegtes, hy laat die son opkom oor goeies en slegtes. Daarmee sê hy vir ons in hierdie metafoor, hy diskrimineer nie teen mense nie. En hy sê, my volgelinge moet dit ook nie doen nie. Anders is julle net soos daar die ouens in die juwelierswinkel. Vriende, die meer van my volgelinge, wat Jesus verwag is om te sê, gaan bid vir hulle. Gaan bid vir hulle. En nou sal jy vra, waar kry ek dit? Waar kry ek hierdie aanmoediging om juist dit te doen, om die meer te demonstreer wat Jesus vra? Ek kry dit by Jesus self, aan die kruis. Aan die kruis bid hy, Vader, vergewe hulle vir die onreg en die kwaad en die verkeerd wat hulle besig is om te doen. Want hulle weet nie wat hulle doen nie. Vergewe hulle asseblief. Want sien, Jesus kon in daai oomblik, hy kon waarskynlik vloek en swaal oor hulle afgebid het, maar hy doen dit nie omdat hy God is. En daarom vra hy dit van sy kinders ook. Moenie vloek en swaal afbid nie. Nee, bid vergewe hulle. Want dan demonstreer jy die meer, namelijk dat God se liefde in jou is. Ja, dis die meer. Dis die meer. Vriende, ek haas my, nou kom ons by vers 48, die laaste versie. Hier is nogal 'n uitdaging, wat ons van moet kennis neem. Die uitdaging, as ons dan nou dit gehoor het wat Jesus sê, en noodwendig waarin ons op pad is om 'n goddelike liefde te demonstreer, dan staan in vers 48, wees julle dan volmaak soos julle hemelse Vader volmaak is. Weet jy, dis jammer, hier is 'n woordjie uitgelos, aan die begin van die tekst. Baie jammer. Dis die woordjie daarom, wat aan die begin van die tekst staan. Esestioen, die Engelse therefore, daarom. Nou dat ek alles dit gesê het, wat ek gesê het, sê Jesus vir die volgelinge, vir mense in Antiochië daai tyd, hy sê, daarom moet julle nou volmaak gaan lewe soos julle Vader in die hemel volmaak is. Nou is ek die eerste een wees om te sê, daar is nie een manier dat ek volmaak kan lewe nie. Wat beteken dit? Dis die uitdaging. Vriende, luister gou, ek en my persoon kan nooit volmaak wees nie. Maar die wonderlike is nou, nadat God sy liefde deur Jesus Christus aan my lewe ingestort het, deur sy gees bevestig het, beteken dit as God na my kyk, as hy na my kyk, dan kyk hy na my deur die beeld van Jesus Christus en hy sien in my 'n toegerekende volmaaktheid. Hoor julle? Ek is nooit volmaak nie. Maar omdat Jesus se liefde, die liefde van God, deur sy gees in my uitgestort is, daarom as hy na my kyk, dan sien hy 'n toegerekende volmaaktheid.
Christus in jou, ten spuite van jou kortkomingen, ten spuite van jou gebreke, ten spuite van dit wat telkens als mislukkings in jou leven naar voren kom, dan kyk hy naar jou. Hy sê, jy, my volgeling, daar is in jou een toegerekende volmaaktheid. Gaan leef nou daarmee. Maar dit beteken ook, en dis die ander deel van die uitdaging, vrienden, dat hierdie toegerekende volmaaktheid, hierdie liefde van God in my, dit moet groei, dit moet ontwikkel, dit moet gevoed word. En vrienden, die groei wat plaasvind, moet nie dink dat dit is amper soos 'n chronologische groei, van een baba na een kleuter, na een tiener, na een jongvolwassene, uiteindelik een volwassene. Dit is nie die groei nie. Die groei beteken en kom gewoonlik baie eenvoudig. Soos ek en jy asemhaal en lewe, kom daar groei. En nou is dit toch vir my opvallend dat Jezus sê, bid! Dit is soos die geest van God wat door jou gebede al meer deel word van jou wese en uiteindelik groei jy door jou gebed, jou communicatie met God. Jy groei door doodgewoon te eet, gevoed te word. 1 Petrus sê, eet die woord. Die woord laat jou groei. Soms moet jy ook rus, jy kan nie net werk nie. Partykeer gaan ons lewe so. Dan moet die mens bykie afskal, bykie rustiger word. Want rus laat jou ook groei. En natuurlijk moet jy oefen. Die rus, vrienden, wees stil en weet, ek is die Heere, ek is by jou, my gees is in jou. En dan oefen jy om fiks te word, om uiteindelik lief te kan hê, soos God lief het. Ek sluit af. Kan ek julle weer die verhaal vertel? Ek het dit al gedoen. Dalk vir die enkeles wat het nog nie gehoor het nie. Dit wat hom afgespeel het in 1994, terwyl ons die oorgang beleef het, van die destijdse bedeling na die huidige bedeling, speel in dieselfde tyd in Rwanda een ander ding af. Die vreselike volksmoord in daai tyd. Vriende, wat uiteindelik plaasgevind het, is dat die Tutsis, die geweldenare, uiteindelik teen die Hutus te velde trek. Ag, julle kan weer die hele verhaal gaan lees. Maar wat in hierdie tyd gebeur is, dat daar 'n planmatige ontwikkeling was, dat hier is so wraak en wrok en vyandskap, wat uiteindelik gevoed word, dat daar op 'n dag chaos uitbreek. Wat gebeur is, dat hierdie geweldenare, die Tutsis, letterlik vriende in 'n nag kom, en van die Hutus, wat die meer gematigde ouens was, die rustiger mense, bevolkingsgroep, letterlik in 'n nag toeslaan, mense in trokke laai, vrouens en kinders wegvoer en mishandel, en alles en nog wat met hulle doen. Die leier van hierdie Tutsis, is een man met die naam Matti. Uiteindelik in hierdie nagse gebeure, vriende, in 'n klomp mense se gevangeneming, vlug 'n man met die naam Gabriel saam met twee ander. Hulle vertoef 'n dag lang tot het weer nag word, daar in 'n skuilplek, en dan gaan hulle terug na hulle dorpie toe, om te gaan kyk of daar nog mense is. Uiteindelik is almal dood. Maar toch sien hulle daar so'n ou seentjie van plus minus 5 jaar wreed aangerand met 'n machete en 'n kapmes. Gabriel hardloop met hom die beste deel van 30 kilometer na die naaste kliniek, net toe hom daar kom neersit, is hy dood. En uiteindelik is daar so'n wrok tussen die, ook die Hutus en met die Tutsis, dat daar uiteindelik soveel spanning is, wat onhoudbaar en ondraaglik raak, gebeur 'n wonderwerk. Gabriel, die man wat oorleef het, onthou, een van die gematigdes, maar ook 'n volgeling van Jezus, in die worsteltyd wat wy beleef, sy ma is doodgemaak, sy sister, sy vrou, wat sy kinders is, weet om die lewe gebring, uiteindelik in sy gebedslewe, oortuig die Heere deur sy gees vir hom, dat hy moet vir hierdie geweldenare bid. Uiteindelik word hy oortuig om na die gevangenis te gaan en hierdie mense te gaan opsoek.
en hulle te gaan bedien met die evangelie. Aanvankelijk word hy nie toegelaat nie, maar as hy weer en weer en weer gaan, dan gee hulle later vir hom een ruimte, en hy begin hulle bedien, hy begin met sy getuienis vir hulle oortuig, daar is vergifnis vir julle, daar is vergifnis. Die Bijbel sê, ons moet ons vijande lief hê. En vriende, dan gebeur die wonderlike, uiteindelik wat, een vir een van die manne en vrouwen naar voren kom en sê, is daar vergifnis vir my? En mense hulle lewe oorgee, maar een man weier, en dis Mattie. Maar Gabriel gaan terug, en hy gaan terug, en uiteindelik, as hy ook kom en sê, asseblief vergewe my, want hy was die een wat Gabriel sy vrou en dochter wreed vermoor het. Dan sê Gabriel, deur die Gees van God, wil ek jou vergewe. 4 jaar later, dan word een hele paar duisend van die mense vrygelaat, wat die volksmoord aangevier het. En dan gebeur die wonderlike ding, dat Mattie gaan soek vir Gabriel op. En in hierdie gesprek sê hy vir hom, ek kan nooit myself indink wat ek jou aangedoen het, en ek kan nooit jou geliefdes terugbring nie. Wat kan ons doen? Dan sê hy, jy het nie net doodgemaak nie, jylle het nie net doodgemaak nie, jylle het ook afgebreek. Kom jy met jou mense en kom saam met my mense, dan begin ons herbou. En uiteindelik het hulle twee begin stene maak en huise bou en later gemeenskappe gemobiliseer en uiteindelik dorpe herbou. En vriende, die aangrypende van die getuienis is, op grond van hierdie gebeure, is daar vandag 'n Hutu president in Rwanda en die Tutsis wat saamwerk om 'n land te herbou soos Jesus Christus mense se lewens herbou. Amen. Vriende, ek wil in my gebed wat volg jou nooi om saam met my te bid. Dis 'n gebed vir die gemeente. Dis vir elkeen van ons waar ons woon en ons konteks waar ons woon. Kom, ek gaan vir julle voor en telkens as gemeente word jy uitgenooi om as dit ook jou gebed is, om dit in die woorde te beantwoord. Here, maak my een instrument van u vrede. Waar daar haat is, laat my liefde saai. Waar daar onreg is, vergifnis. Waar daar twyfel is, geloof. Waar daar wanhoop is, hoop. Waar daar duisternis is, lig. Waar daar droefheid is, vreugde. O goddelike meester, gee dat ek en ons elkeen hier nie so seer sal soek om getroos te word nie, as om te troos, om te verstaan, om verstaan te word nie, as om te verstaan, om liefgehet te word nie, as om lief te hê, want dit is deur te gee dat ons ontvang, dit is deur te vergewe dat ons vergewe word, en dit is deur te sterf, dat ons tot die ewige lewe gebore word. Amen. Gemeente, ons gaan in antwoord op dit wat ons vanuit die Bybel gehoor het, vanoggend weer ons offers by die deure gee, en ons slotlied is dan vanoggend
Die bekende lied wat ons dikwijls in ons gemeente gesing het, lied 505, waar ons sê, Jezus gaan u voor en ons gaan in die spore volg, want ons is mos die volgelingen ook in die tijd waarin ons leven. Kom ons doen dit so. Geliefdes, kan ek met julle dit deel wat ek nog altyd glo. As iemand teenoor jou goed optree en jy reageer met slegte dade, is dit demonies. Dus ek wil amper sê duivels. As iemand goed teenoor jou optree en jy reageer met goeie dade, is dit menselijk? Als iemand slecht teenoor jou optree en je reageer met goede daden, is dit goddelijk. Dus die teken van Godse liefde in jou. Ik wil je nou graag huis toe stuur met die seën van die Heere. Als die Heere wil en ons mekaar volgende zondag weer kan zien, het ek dit goed gedink, omdat ek net die voorafgaande gedeelte hier te gebruik. En dit is waar Jezus praat oor vergelding. Als je die behoefte het om te kom luister, is je baie welkom. Die genade van ons Heere Jezus Christus, en die liefde van God, en die troostvolle teenwoordigheid van sy Heilige Geest, begelei jou om in hierdie week meer te doen als wat al die mensen of andere mensen soms doodgewoon doen. Amen.